Hallo julle, goeiedag en welkom hier by Farm Space. As julle ooit die regte trekker gesoek het, ek dink vandag, ek het hom vir jou gekry. John Deere 7210R. Dis 'n 2017 model en hy het nog nie 1500 ure op die klok nie. Baie nice trekker, baie skoon, baie netjies. As jy hom soek, hy gaan op die Veeskoersgroep se veiling wees. Waar kan jy hom koop? Die boofonder is 'n link, gaan kyk 'n bietjie. Jy kan hom aanlyn koop of jy kan fisies die dag op Vrede wees. Die trekker gaan jy aanlyn kan koop. So, kom ons kyk hoe hierdie trekker deur baie netjies en ja, hy wys ek vir hoe hy lyk. John Deere 7210R. Voor ek by die trekker kom, wil ek net vir julle wys hoe lyk dit hier binne. Dit is netjies, alles is reg en op sy plek. En as 'n mens by so 'n plek instap, dan weet jy sommer dat die implemente is waar toe daarna gekyk en daar word nie kort paaie gevat nie en die goeders word deur agente gedoen. So 2017. Wat kry ons? We begin agter by die bande. Ons het singles op, hy het die duels agterop nie. En ons het Michelins op. Agteruit is 800 tyres op, 870 38s. En dan voor die voorste Michelins is 670s 30s. Nou die bande persent, die bande lyk nog baie goed. Ek gaan vir hulle nog hier 'n 80% gee. Hulle is regtig nog baie netjies. En dan ook so aan die voorkant, ook baie netjies. Ek gaan nou vir julle die bonnet opmaak. Bonnet is baie mooi, heel al die plate, hierso is die kantplaat ook. Ek het hulle net afgehaal sodat ek vir julle die video kan maak. Dan het die trekker ook Franse suspension op. Daar kan ons sien, Franse suspension, en ek kan niks oor die lekke optel by ons seels nie. En natuurlike trekkers soos hierdie, sy vierwiel dryf werk, sy aircon werk, so al daai goeders werk mooi. Hy het die ligte op en hy word verkoop sonder sy receiver en die skerm. So hou net dit in gedagte. Die receiver en die skerm kom nie by nie. Bonnet maak ons sommer met een hand oop. Radiators hierso is mooi heel, niks foute nie. Kan nie enige olie lekke op die engine optel nie. En daar kan ons sien sy volgende diens is op 1500, die trekker het nou net so onder die 1400 ure op, so het nog 100 ure om te gaan. Hierdie kant van die engine by jou stuurbou, ook niks snaaks nie, alles is mooi, alles is op sy plek en alles lyk goed. Kan ons ook die bonnet kyk vir hierdie kant af, hy is ook mooi heel, en hier so is die kantplaat, hy is ook die stikkend nie. Hierdie agterband en die voorband, niks merke op hulle nie, so dit is ook altyd die bargain. Agter het ons die quick hitch op, so die quick hitch sit ons op die trekker, en daar is ons hak, en natuurlik het hy, trailer brakes het hy op, en hy het sy return lyne is ook klaar op, so sou jy 'n planter aan hom wil haak, maar nou onder in die Kaap, dan weet julle sommer waar. Daar is ons serial nommer, so ons gaat hom sommer roep trekker 90730. As sy agter ook LED ligte op, baie nice. So kom ons kyk gou binne in die trekker, hoe lyk hy in die binnekant, en dan gee ons hom vir julle net 'n start. Binne is dit baie netjies soos wat jy sal verwag, alles is mooi skoon. Trekker ryk lyk in die binnekant, dak is mooi skoon. Natuurlik die skerm, daai skerm en daai skerm kom uit, maar die trekker het hierdie kleintjie wat hy by kry. So ons het hierdie SVT of wat noem dan deur hierdie gearbox, jy het hom in die trekker. En kyk nou soos die knoppietjies. Gewoonlik is hierdie nommer 1 is die ene wat baie pak kry, maar hy is nog netjies, hy lyk nog baie nuut. En so ook al die knoppies ook. Kom ons start nog gou vir julle. As hy, trekker op mooi, start mooi, niks foute daar nie. Ons kyk hoe hy so, net die fan vir ons afsit. Amper waai die fan boven die trekker se seat af. Hierso moet ek skies. As hy, 1374 engine ure wat die trekker op het.
baie baie netjies, regtig mense. As jy nog, as jy ooit 'n 210 pk trekker toe by ons gesoek het, dan is dit die trekker wat jy moet hê. Oortreksel oor die sitplek, so jy weet jou sitplek word ook baie mooi na gekyk. Het ook in die binnenkant, als die knoppies, alles nog mooi op hulle plek. Dan sê julle John Deere 7210R, 210 perrekracht van John Deere se beste perrekrachte. Julle kan hulle kry, linkie boven onder, kan jy die VS Goeies groep veiling toe gaan, dan kan jy nog een kyk wat daar nog op is, daar is een lekker klompje implemente op. Vereers, allie van ons kant af, lekker dag verder, tot ziens.